Goeiedag. Vandag se teks lees ek vir ons uit Psalm 69 vers 2. Verlos my, o God, want water het tot by my keel gekom. Daar is oomblikke in die lewe wanneer 'n mens net nie meer kan sê dat dinge moeilik is nie. Die druk het net te veel geword. Jy probeer kop bo water hou, maar die water bly net styg. Alles wat gewoonlik seker voel, begin net onseker raak. Moeilik beskryf dit net nie meer nie. Dawid beskryf homself as iemand wat besig is om te verdrink. Hy sink weg in diep modder en kry geen vaster plek nie. Die water omring hom en hy voel hoe sy krag al hoe minder word. Hy het al so lank geroep dat sy keel hees geword het. Selfs sy oë is moeg van wag. Dawid probeer nie maak asof alles reg is nie. Hy steek nie sy vrees weg agter mooi woorde nie. Hy sê net eenvoudig: Here, ek kan nie meer nie. Daar is tye wanneer geloof ook so voel. Jy bid oor dieselfde saak. Jy wag vir verandering. Jy hoop dat daar uiteindelik vaste grond onder jou voete sal wees. Maar daai antwoord kom nie wanneer jy dit verwag nie. Wanneer jy voel jy dit dalk nodig het nie. Maar tog hou Dawid net aan om te roep. Hy bring sy uitputting na God toe. Hy vra nie eers dat alles aan hom verduidelik moet word nie. Hy vra net eenvoudig om gered te word. Red my uit die modder, moenie dat ek wegsink nie. Gebed hoef nie altyd baie woorde te hê nie. Soms is die mees opregte gebed net bloot: Here, help my. Wanneer die water tot by jou keel kom, hoef jy nie voor te gee dat jy sterk is nie. Jy hoef nie al die antwoorde te hê nie. Jy hoef ook nie self te weet hoe jy uit daai diep water gaan uitkom nie. Jy kan roep. Jy kan vir God sê waar jy is. Jy kan erken dat jy moeg is. En jy kan hom vra om jou vas te hou wanneer jy self nie meer voel asof jy kan vashou nie. Die water sal diep wees. Die modder gaan voel asof dit jou vasdruk. Die wagtyd gaan nog langer voel. Maar daar is 'n God wat die stem uit die diepte uithoor. Wanneer jy nie meer vaste grond onder jou voete voel nie, kan jou gebed nog steeds daai vaste fondament vorm. Here, red my. Moenie dat ek wegsink nie. Here, wanneer die water tot by ons keel kom, help ons om na U te roep. Hou ons vas wanneer ons eie krag min raak. Gee ons vrede wanneer ons nie die uitkoms kan sien nie. En herinner ons dat U ons hoor. Selfs wanneer ons net kan sê: Here, help my. Amen.